as julle julle Bybel saam met my wil oopmaak, ons gaan lees uit die evangelie soos opgeteken deur Matteus, die getuie Matteus, hoofstuk 13 en daarvan af vers 44. So 'n paar stories wat Jesus vertel, gelykenisse, is nogal moeilike gelykenisse. Ek wil gaan nie te veel daaroor sê vir oggend nie, ek wil net paar kant aantekeninge maak, en dan gaan ek wil vir die kinders sê vir oom Nick oorgee, en dan gaan ek oom Nick ook met die kinders gesels oorkie, en dan met ons 'n paar getuienis hulle deel van hoe groot die Here is, wat eintlik dit bevestig wat die gelykenis vir ons wil sê, die stories vir ons wil sê. Voordat ons dit gaan lees, kom ons vra net vir Vader om dit vir ons oop te breek. Ja Heer, ons wil juig tot u eer, soos wat ons saam is hier vanoggend, bewus van u grootheid en guns en u goedheid en liefde, u genade, u voorsiening in ons lewe, u sorg, u beskerming. Dankie Heer dat ons hier kan sit en gesond genoeg kan wees om hier te wees ook vanoggend. Dalk is daar van ons wat ander seer of siekte het hier terwyl ons sit, Here, maar selfs daarmee kan ons hier tot u nader en selfs te midde daarvan vir u loof en eer. Dankie Here ook vir u liefde wat u vir ons wys daarin dat u met ons praat. En dat ons juist die skrif kan oopmaak met daardie verwagting dat u vir ons wil lei, u volk wil lei tot grote toewyding, grote gehoorsaamheid. Ook in ons besef van wie u is in ons lewe, van wie u wil wees en waarheen u ons wil lei, Here, want u stoot ons nie in die rigting wat u ons wil hê nie. U stap self voor. U lei ons, u nooi ons. Dankie daarvoor en dankie dat u ook weer kom doen vanoggend in die skrif. Ons bid Heer Heilige Gees dat u iets daarvan vir ons sal oopmaak, dat ons dit sal verstaan en sal gehoorsaam. In Jesus se naam. Amen. Matteus 13 vanaf vers 44. Met die koninkryk van die hemel gaan dit soos met 'n skat wat in 'n saailand onder die grond lê. Wanneer iemand dit kry, maak hy dit weer toe. En omdat hy baie in sy skik is, gaan verkoop hy alles wat hy het en koop daardie land. Met die koninkryk van die hemel gaan dit soos met 'n handelaar wat op soek is na goeie perels. As hy 'n baie waardevolle perel raakloop, gaan verkoop hy alles wat hy het en koop die perel. Verder gaan dit met die koninkryk van die hemel soos met 'n treknet wat in die see gegooi is en allerhande soorte vis vang. As dit vol geword het, sleep hulle dit op die strand uit en gaan sit om die goeie vis in die mandjies by mekaar te maak, maar die onbruikbares gooi hulle weg. So sal dit by die volëinding van die wêreld wees. Die engele sal uitgaan en die slegte skei van die goeies en hulle in die brandende oond gooi. Daar sal hulle huil en op hulle tande kners. Verstaan julle al hierdie dinge? Ja, antwoord hulle hom. Hy sê toe vir hulle, so is elke skrifgeleerde wat 'n leerling word in die koninkryk van die hemel, soos 'n huiseienaar wat uit sy voorraad nuwe en ou dinge te voorskyn bring. Tot sover. Die skrywer van die Hebreërbrief sê in hoofstuk 12 vers 2 iets wat my nuut opgeval het. Dit sê terwille van die vreugde wat vir hom in die vooruitsig was, terwille van die vreugde wat vir Jesus in die vooruitsig was, het hy die kruis verduur sonder om vir die skande daarvan terug te deins. Terwille van die vreugde wat vir hom in die vooruitsig was. Jesus het alles opgegee, die hoogste prys betaal vir my en jou verlossing, vir die vreugde daarvan om verlossing na die mensdom te bring. Om in die woorde van ons gelykenis, om die verborgen skat in die veld terug te kry. Om die waardevolle parel terug te koop. So is die koninkryk van God, sê Jesus. So is die liefde van God. Verlossing is verkry teen so 'n hoë prys. Dit het God alles gekos om ons te verlos, om ons te herstel, om ons terug te bring na homself. En wat het dit te doen met hierdie drie gelykenisse, kan jy vra? Wel, is dit wat God vir ons gedoen het, wanneer ons in staat is om iets daarvan te begryp, wanneer ons dit kan glo, wanneer ons deur sy genade daarop afkom. Want het jy agtergekom, veral in die eerste gelykenis, hierdie persoon was nie eintlik op soek na 'n skat nie,
dis asof hy dit te loops ontdek het. Hy het so half dit op 'n verrassende wyse ontdek. Dis aan hom gewys. Wanneer ons dit besef, wanneer ons iets daarvan begryp en glo, is dit nie die grootste skat in die wêreld nie. Sou jy nie bereid wees, nou dat jy besef wat dit werd is, om alles daarvoor op te gee, indien jy die werklike waarde daarvan begryp nie. Hierdie skat van verlossing wat ons ontdek, verander ons hele lewe ten goede, ten beste. En nie net dit nie, wat sou jy nie wou gee, wat sou God se gemeente nie wou offer om deel te kan wees van God se beweging, God se koninkryk, God se sending, wat daarop uit is dat ander ook in hierdie skat deel, dit ontdek en daarin kan deel nie. Sou dit nie die hoogste prioriteit van God se kerk moet wees nie, dat ons alles daarvoor gee? Is jy bereid om alles daarvoor te gee? Dit is die groot vraag waartoe hierdie psalm ons nooi. Daar's ook 'n waarskuwing op beskrywing aan die einde. Ek gaan nou nie daarop fokus nie, maar die groot vraag van hierdie gelykenis is: jy bereid om alles daarvoor te gee, omdat dit die belangrikste is, omdat dit die grootste waarde het? Die Bybel, Matteus 19, Lukas 18, Markus 10, vertel vir ons van een man aan wie hierdie geleentheid op 'n dag aangebied is. Hy word gewoonlik daarom verwys as die ryk jong man. Julle ken die story, nê? Hy kom aangehardloop na Jesus, so opgewonde is hy dat hy vir Jesus raak geloop het. Maar na 'n kort gesprek met Jesus reageer hy so anders as die persoon in hierdie gelykenis wat die skat ontdek het. Ons lees, ja, ten spyte daarvan dat hy die grootste skat ontdek het, raak geloop het, dat hy hartseer was oor alles wat hy moes prys gee, en hy uiteindelik onveranderd by Jesus wegloop. Hy het sy eie skatte van meer waarde geag as die van God se koninkryk, meer as wat hy bereid was om 'n lewe te leef wat opereer op liefde vir God en sy medemens. Hy het die grootste geleentheid en daarmee die grootste skat wat hom aangebied is, van die hand gewys. Hy het die wêreld bo Jesus verkies. Hy het dinge bo mense verkies. Hy het, as 'n mens dit so mag sê, hel bo hemel verkies. En hy het hartseer weggestap. Ek dink hierdie gelykenis vra jou en my, is daar dalk enigiets wat in jou pad staan? Of iets wat jy nie wil laat staan of neersit en einde 'n lewe te leef in die koninkryk van God en deel te wees van God se groot sending na die wêreld nie? Indien wel, wat is dit? Dink 'n bietjie daaroor, laat die Gees jou wys as daar iets is wat in jou pad staan. Want is dit regtig werd om uit te mis op die lewe wat God vir jou begeer en wat hy vir jou beplan? Dit mag selfs oënskynlik goeie dinge wees wat in jou pad staan, wat jou verhinder om jouself voluit te gee of om voluit te ontvang wat Jesus Christus vir jou wil gee. Paulus sê op 'n dag hier van Filippense 3 vers 7 en 8: maar wat eers vir my 'n bate was, beskou ek nou as waardeloos ter wille van Christus. Ja, nog meer, ek beskou alles as waardeloos, want om Christus Jesus my Here te ken, oortref alles in waarde. Ter wille van hom het ek alles prys gegee, beskou ek dit as verwerplik, sodat ek Christus as enigste bate kan verkry. Ons vertaling het dit nog mooi vertaal, is eintlik 'n lelike woord hier. Paulus sê, ek beskou dit as hondebolle. As ek daaraan trap, dan is ek vies daaroor, nê. Dit sit hier vas aan my voetsole en dit ruik nie lekker nie. Dis hoe ek dink oor dinge nou, teenoor dit wat ek gekry het in Jesus Christus.